Jou sielskoffie met 'n verskil. Ons raak so maklik gewoond aan ons manier van leef, dat ons nie eers besef hoe vasgevang ons is in dit wat vir ons gemaklik is om te doen nie. Om binne in die boksie te bly, gee ons gemoedsrus, want dan is daar niks waaroor mense kan skinder nie, en geen uitdagings wat ons senuwees op hol kan jaag nie. Struktuur is goed, maar soms is dit nodig om net so effens af te wyk en iets aan te vang wat jou weer mens laat voel. Op my onlangse vakansie het ek besluit om 'n kans te vat en het ek gezipline, net om myself voor 'n nuwe uitdaging in my lewe te stel. Van die oomblik wat ek besluit het my hart vinniger geklop. Want net die idee dat ek met 'n harnas aan 'n staal tou gekoppel sal word om die hoogtes af te gly, met niks vastigheid onder my nie, het my asemloos gelaat. Maar ek het 'n besluit geneem en ek gaan nie nou terugdraai nie. Hulle laat ons nog hoër opstap teen die kraanse, tot bo by 'n uitkykpunt. Ek is volledig geklee met harnas en valhelm op die kop. Ek klim op 'n platform en word gekoppel aan 'n draad, en toe ek van daar af afkyk, sien ek 'n afgrond. Wat het my besiel om dit te doen? Is 'n gedagte wat diep binne my kom lê. As hierdie tou op pad ondertoe breek of nie reg gekoppel is nie, beland ek diep onder in die vlaktes van die berge, en dan is dit verby met my. Indien dit gebeur, sal jy onmiddellik in die hemel wees, paai ek myself, maar hierdie is iets wat ek gaan doen. Die operateur tel tot 3, en voor ek my kom kry, spring ek van die kraans af met 'n uitbultende gil wat klink asof ek alles in my verloor. Die vryheid wat ek in daardie oomblik beleef is onbeskryflik, terwyl ek met die tou afgly. Ek kyk rond en die bome onder lyk klein in die dal. Ek besef dat al wat my in die lug hou, is die tou waaraan ek gekoppel is. Die oomblik is groot, en ek gooi my arms in die lug en prys die Here vir hierdie ervaring, en dat hy my veilig hou. Trane stort oor my wange, en in die oomblik besef ek dat ek geestelik vry is. Vry van alles wat my tot dusver seer gemaak het, hartseer gemaak het, kwaad gemaak het. Dis asof dit van my afval, en ek besluit om dit net daar in die dal te los. Toe hulle my aan die einde van die tou losmaak en my voete weer grond raak, voel ek lig en vry. Hulle lei ons om 'n kraans waar ek aan nog 'n draad gekoppel word, om weer terug te gly na daar waarvandaan ek kom. Ek spring die hoogtes af, en terwyl ek gly, ervaar ek vreugde, geluk en dankbaarheid. Ek is vry, en soos God in sy woord sê, in staat tot alles, omdat hy my die krag gee. Dankbaar raak my voete die grond. Dankbaar dat ek vryheid fisies en geestelik kon ervaar. Dankbaar dat ek die keuse kon maak om vir 'n oomblik uit my gemaksone te klim, want dit het my net weer laat besef dat ek sterker is as wat ek dink. Jy kan ook vryheid ervaar deur net vir 'n oomblik uit jou boksie te klim. Neem daardie besluit en pak iets aan wat jy nie noodwendig sal doen nie. Gaan roei op die Oranje rivier, of gaan stap die Komine, gaan diepsee duik, of wat ook al jou droom was om te kan doen. Jy sal soveel vrese in jou lewe oorkom,
en vry voel vir die eerste keer in 'n lang tyd. Jy sal weer kans sien vir jou lewe se uitdagings en jou verantwoordelikhede tjoef-tjaf kan hanteer. God het ons hier geplaas om die lewe te kan geniet, en as sy kinders sal hy ons bly beskerm, want ons maak hom deel van ons ervarings. Onthou altyd, jy is spesiaal en verdien net die beste. Lief vir julle.